Goeiedag almal. Jesus is gebore en ons vier Jesus se geboorte, want Jesaja 9 vers 5 leer ons en sê: 'n Kind is aan ons gebore, 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouer en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors. Ons vier Jesus se geboorte, want Matteus 1 vers 23 sê: Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom noem Immanuel. Dit is, as dit vertaal word, God met ons. Ons vier Jesus se geboorte, want Johannes 3 vers 16 en 17 sê: Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Ons vier Jesus se geboorte, wat ons lees in Johannes 14 vers 13 en 14. Wat julle ook al in my naam vra, dit sal ek doen, sodat die Vader deur die optrede van die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Ons vier Jesus se geboorte, want die hele wêreld om ons is in duisternis. En dit sê in Johannes 8 vers 12, en Jesus het gespreek en gesê: Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Ons vier Jesus se geboorte, want die hele wêreld is honger en dors na iets. En Johannes 6 vers 35 sê: Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Ja, ons vier Jesus se geboorte, wat ons lees in Johannes 14 vers 2 en 3. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Ons vier Jesus se geboorte, wat ons lees in 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Ons vier Jesus se geboorte, want Johannes 10 vers 10 sê: Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes, maar ek het gekom sodat julle lewe en oorvloed kan hê. Ja, ons vier Jesus se geboorte, want hy sê in Lukas 10 vers 19: Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. O, is dit nie wonderlik nie? Kom ons vier die geboorte van Jesus Christus nou hierdie maand met vreugde, met opgewondenheid, want Jesus is gebore. Dankie daarvoor, Here. Amen.